Maar liefde is die sirkel waarin ons allemaal leef, beweeg en waarin ons ons bestaan het. En dis 'n vlam van die Here. Baie riviere kan die liefde nie uitblus nie. Ook kan vloedwaters dit nie oorweldig nie. Is 'n vreugde wat jou oë laat glinster. Liefde is 'n waterfontein wat jou borrelend laat lag. Is iets wat jou wil, jou intellek en jou emosies oplig verby alle hartseer, verby alle probleme. En om slegs jou geliefde se stem te hoor, bring innerlike plesier. En liefde lig jou op tot betekenisvolheid en kameraadskap. So liefde is die rykste seëninge wat 'n mens ken. En liefde fokus op hierdie spesiale oomblik, maar duur regdeur. Nadat Glen, Heinrich, Gilbert, Martha, Katharina, Jacoba, Fürstenberg mekaar eet van huwelikstrou afgeleid en teenwoordigheid van God, verklaar ek julle dan nou regtens getroud. Die bruid mag man en sy vrou soen. Soen my juffrou, ek stel aan u voor, meneer en mevrou Gilbert. Jy is 'n beeldskone bruid. Jy lyk pragtig, wonderlik, asemrowend, ongelooflik. Julle huwelik, julle gesin, julle verhouding. Julle elke dag op die grootste rots wat daar is, Jesus Christus. Ons is almal baie lief vir julle. Liefde oorkom alles.